Ek groet julle vanmiddag in daardie kosbare beminnelike naam, die naam van Jesus Christus ons Here. Dis vir my weer 'n voorreg en 'n eer om vir die volgende paar dae die woord van die Here aan u te bedien. Ek vra om verskoning vir Prof Pieter van Wyk, hy is besig om voor te berei vir 'n mediese chirurgiese ondersoek wat vanmôre af plaasvind en daarom sal hy nou nie vanaand die boodskap bedien soos wat hy gesê het nie, maar hy sal weer volgende week aangaan met die lering met betrekking tot herlewing. Vir die van u wat my nie ken nie, ek sien daar's 'n paar nuwe mensies op die groepie. My naam is Pastoor Leslie van der Merwe en my selfoonnommer is natuurlik 081-505-6020. Vir die van u wat vir my dalk 'n gebedsversoek wil aanstuur, of dalk vir my 'n woord van bemoediging wil stuur, of miskien sê ek iets wat u nie mee saamstem nie, en dan kan u dit ook vir my aanstuur, en dan kan ons daaroor gesels. Maar vanaand, ek het nou nie veel gebedsversoeke ontvang nie, ek dink daar's twee. As daar 'n gebedsversoek gemis is, gaan ek om verskoning vra, maar dan kan jy nog steeds vir my deurgee, en dan sal ons dan môre, as die Here wil en ons leef, dan sal ons dan daardie gebedsversoeke deurgee en dan vir elke een bid. Ek is gevra dat ons vir Lorraine van Elof se familie sal bid, wat die naweek in 'n vraksongeluk betrokke was. Lorraine het vanoggend afgesterwe in die hospitaal na 'n baie slegte posisie. Sy het brandwonde opgedoen wat baie erg was en sy het 'n terugslag gehad en het dit ongelukkig nie gemaak nie. Gaan vir haar bid, ek het nou nie haar van nie, maar ons gaan vir haar en haar familie bid. Ek weet haar naam is Lorraine, as ek reg onthou. En dan gaan ons bid vir Jaap van Eden, wat sy pas aangee vir die tweede keer vervang was. Daar's komplikasies en hulle gaan môre wil hulle die pas aangeer verskuif na die ander kant toe en ons wil ook die Here vra om daar ook te onderneem en in te gryp. En dan kinders van die Here, vir die volgende paar dae as die Here wil en ek leef en ons is by mekaar, gaan ek met ons praat. Ons weet ons het laas jaar 'n bietjie gesels rondom die tema om gebed. Here, leer ons hoe om te bid. En terwyl ek nou gewonder het, wat gaan ons oor bedien vir die volgende paar daggies, het hier die woord by my opgekom om weer te praat oor gebed. En ek gaan dalk miskien vanaand ander nuwe dinge sê wat u dalk nie geweet het nie, of wat u dalk geweet het, maar vergeet het. En dan, soos wat die Here ons help, dit het nou net weer vanaand vir ons op te skerp. Maar vanaand se tema, vir die week se tema, gaan ons praat oor hoe om te bid. Wat moet ek doen? Want baie mense sê, maar ek bid. Maar die vraag is, hoe bid jy? Watse resultate wil jy verkry deur middel van jou gebede? En ons gaan met hulp van die Here en met hulp van die Gees van die Here sal ons dan hierdie leringe, soos wat die Here ons help, sal ons dan dit deurgaan. En ek gaan niks nuut sê nie, als wat ek gaan sê, ek gaan uit die woord van die Here uitkom, en dan net 'n kort gedagte. Maar voordat ons hierdie woord gaan bedien vanaand, gaan ek voordat ons vir hierdie twee mensies sal bid, en dan ook vir ons hart tot hart familie, en ons kan maar ook vir Prof Pieter bid, wat môre weer moet gaan vir 'n chirurgiese behandeling. Ons sal ook aan hom dink vandag en dan ook aan elke ander enetjie wat krank is en wat nodig het dat die Here sal ingryp. Kinders van die Here, kom ons bid saam en ons vra die Here vandag om 'n wonderwerk te doen. Vader, ons kom vanmiddag na U toe in daardie kosbare beminnelike naam, die naam van Jesus. Here, wat 'n voorreg, wat 'n eer om weer vandag na die troonkamer van God te kan kom. Here, om weer vandag 'n petisie na U toe te bring en vir U te vra om iets groots te doen. Here, ons weet dat gebed
verander mense se lewens. Here, ek weet dat gebed beïnvloed die lewe van die mens. Here, daarom bid ek vandag vir Lorraine se familie. Here, dat jy hulle sal vertroos, dat jy hulle sal versterk, dat jy hulle sal ondersteun in hierdie moeilike tyd wat voorlê. Here, dat u vandag naby daardie familie sal wees, is my gebed in die naam van Jesus. Here, ek wil vra vandag dat u vandag daardie harte sal gesond maak. Hou daardie familie in die holte van u hand. Here, ons bid ook dan so vir Jaap van Eden. Here, wat môre die 12 die pas aangeer, Here, môre moet verskuif na die ander kant toe, dat u ook daar sal ingryp, dat daardie operasie, Here, suksesvol sal wees, dat u my God ook betrokke sal wees daar in die hand van die spesialis, Here, sal ondersteun sodat elke werk wat hy doen, dat u daardeur verheerlik sal word. Here, versterk vir Jaap is my gebed in Jesus naam. Here, ons bid ook dan so vir Prof Pieter wat môre moet gaan vir chirurgiese behandeling, dat u ook met hom sal wees en dat u ook naby hom sal wees en hom ook sal versterk, Here, is my gebed in die naam van Jesus. Here, ons bid vir hom. Ons vra ook, Here, dat u hand van beskerming ook oor hom sal wees môre en ons sien uit na sy terugkeer hier op Hart tot Hart. Vader, ons bid ook so vir elke ander een hier op Hart tot Hart wat ook krank is, dat u ook naby hulle sal wees, hulle ook sal versterk, hulle ook sal genees. Here, wat ons het gehoor en ons het geleer, dat Jesus wil ons gezond maak. Hy is die groot geneesheer en ons dank hom daarvoor. Vader, ek wil bid vanavond vir u woord, dat u woord vanavond sy snelle loop sal hê, Here, dat elke woord uit my mond woorde van God sal wees en nie van 'n mens nie. En dat u daardeur verheerlik sal word vanavond, is my kinderlike gebed in Jesus naam. Amen en amen. Kinders van die Here, ekskuus. 'N baie kort woord vanaand. En dan as die Here wil, sal ons dan môre aand weer bietjie verder gaan. Die tema vir hierdie week sal wees hoe om te bid. En ek wil hê soos wat ek nou gesê het dat ons moet besef, ons is besig om te leer oor herlewing en God te bid vir herlewing en God te smeek om vir ons herlewing te gee. En daarom wil ek vanaand ook kom en vir u kom sê dat gebed is nie maar net 'n repetisie wat afgesê word om die gewete te sis of om die gewete te streel dat ek het daarom gebid nie. Ons moet vanaand een ding besef, dat gebed vereis sekere resultate. Daar moet iets gebeur wanneer ek en jy bid. Want gebed moenie net 'n formaliteit wees nie. Gebed moenie maar net iets wees wat ek uit 'n boek uitlees nie. Daarom is ek nie baie lief daarvoor om uit 'n dagstukkie te lees en dan daardie gebed te lees nie, want ek lees om die jaar en volgende jaar lees ek om weer. Maar gebed is 'n baie spesifieke verhouding. Gebed is iets wat 'n resultaat vereis. Met ander woorde, as ek bid dat God vir ons herlewing moet gee, dan moet ek weet dat die resultaat waarvoor ek vra en waarvoor ek bid, dat God vir my dit sal gee, waarvoor ek vra. As ek bid dat die Here my moet gesond maak, van watter kwaal ook, al dan moet die resultaat wees, genesing. Want die uitwerking van daardie gebed, sal wees dit wat ek dan van God gevra het. Die Bybel leer my, en ons gaan miskien hier die volgende paar dae diep dinge leer, en diep dinge hoor wat ek glo en vertrou, dat u baie diep in u hart sal bære,
en baie diep oor na sal dink oor wat ons vanavond begin oor gesels. Die Bybel leer my in Efesiërs die 6de hoofstuk, die 18de vers. Efesiërs die 6de hoofstuk en die 18de vers. Ek wil hê ons moet vanavond hoor, nie wat Paulus sê nie, maar ons moet vanavond hoor wat die Gees van God vanavond vir ons hier op hart tot hart wil sê vanavond. Ek wil hê dat ons vanavond moet besef dat wanneer ons hierdie boodskappe luister, is dit nie een mens wat met ons praat nie, maar dit is die Gees van God wat met ons praat en om ons voor te berei vir dit wat hy in ons lewe wil doen. Daarom sê die woord van die Here vir my die volgende. Hy sê terwyl julle met alle gebed en smeking by elke geleentheid bid in die Gees. Ek wil hê dat ons vanaand moet let op hierdie sinsnede. En miskien is hierdie vanaand die sleutel wat ek vanaand vir u wil kom gee met betrekking tot jou gebedslewe. Want baie mense bid en dan kom hulle agter, maar daar gebeur niks wanneer ek bid nie. Ek bid, maar niks gebeur nie. Wel, ek wil vanaand vir jou die sleutel gee, en daar die sleutel vind ons hier in Efesiërs 6 vers 18, wat sê, dat bid in die Gees. By elke geleentheid, bid in die Gees. En jy is daartoe waak, met alle volharding en smeking vir al die heiliges. Die vraag wat ek vanaand vir jou wil vra, kind van die Here, die vraag wat ek vanaand vir elke een van ons wil vra is, waak ons oor ons gebede? Waak ons vanaand oor die gebede wat ons bid? Dis 'n baie interessante stelling wat ek hier maak. En nee, ek het hierdie stelling wat ek so pas gemaakt het, kom nie uit 'n leesboek uit nie, of uit 'n boek uit nie, uit 'n teologiese handboek uit nie. Hierdie stelling wat ek vanavond maak, is die Gees van God wat vanavond vir ons hier op hart tot hart wil kom vra, en vir ons wil kom sê, waak ons oor ons gebede. Daar die gebede wat ons opstuur na die hemel toe, waak ons oor daar die gebede. Waak ons oor die gebede wat ons bid vir die heiliges. Waak ons oor daardie gebede. Hoe ernstig is ons oor ons gebedslewe? Hoe ernstig is ons vanaand wanneer dit kom by gebed? Hoe ernstig is ons? En daarom wil ek vanaand vir u kom sê in die eerste plek, kind van die Here, dat ons vanaand moet waak met volharding en smeking vir al die heiliges. Daardie gebede wat ons opstuur na die troonkamer van God, ons moet oor daardie gebede waak. En daarom is dit belangrik vanaand dat ons in hierdie oomblikke moet besef dat is belangrik dat ons oor ons gebede sal begin waak. Dan wil ek vanavond vir u ook kom sê dat wanneer ons bid, moet ons hart ook in daardie gebed wees. Met ander woorde, wanneer ek en jy na die troonkamer van God toe gaan, dit help veel ons bid, maar my hart en my mond is nie een met die gebed wat ek nou gaan bid nie. Dis nodig dat wanneer ons na die troon van God toe gaan, dat my hart en my mond dieselfde taal sal praat. Jy sê, kinders van die Here, baie maal bid ons en baie maal vra ons die Here vir sekere goed, maar my hart en my mond is verdeeld. Want dit wat ek in my hart voel en dit wat uit my mond uitkom, is nie altyd dieselfde ding nie. Baie maal, nog voordat ons begin bid vir iets, dan twyfel ons alreeds in ons harte.
Baie maal kom dit dat ons moet bid vir siek is, en nog voordat daar die gebed gebid word, is het alsof die mens dit 'n uitgemaakte saak maak by hulle self, dat God vir my niks kan doen nie. Terwyl God die een is wat die onmoontlike moontlik wil maak. En daarom is dit belangrik dat ons sal waak oor ons gebede en dat ons harte en ons lippe dieselfde taal sal spreek. Dat ons nie twyfel in ons harte sal hê wanneer dit kom by ons gebede nie. Maar dat ons sal glo met alle geloofsversekerheid en versekering dat dit wat ons van God vra, hy vir ons sal gee en wil gee. Want dit is die God wat ek en jy aanbid. En dan kinders van die Here, is dit belangrik dat ek en jy vanaand al ons energie, als wat ons het, sal belê in die hemel se bank. Gebed is 'n belegging. Gebed is iets wat ek belê in die toekoms van môre. Met ander woorde, ons kan 'n stelling maak, en ek wil 'n vanaand 'n stelling maak, die gebede wat ons bid vir ons kinders, is 'n belegging vir hulle, vir die dag van môre. En nou wil ek jou vraag vra, hoeveel gebede belê u en ek in die lewe van ons kinders? Hoeveel gebede belê ons in ons vyande se lewens? Hoeveel gebede belê ons in die liggaam van Jesus Christus? Hoeveel maal bid ons vir al die heiliges, soos wat Paulus ons hier vra om te doen? Hoeveel maal bid ons en vra ons die Here om vir ons kinders 'n toekoms te gee in 'n land wat donker is? En daarom is dit vanaand vir ons belangrik, kinders van die Here, dat ons in ons kinders se lewens en ons vyande se lewens in die liggaam van Jesus moet belê deur middel van gebed. Daarom sê ek vanaand, gebed is nie maar net 'n petisie of net 'n formaliteit wat ons uit 'n dagboek uit neerskryf of uit 'n boek uit lees nie. Daarom het ek 'n baie groot probleem met daardie dagstukkies wat ons uit 'n boek uit lees en dit dan opsê as 'n tipe van 'n gebed, want daardie gebede is dooie gebede, want daardie gebede kom nie uit die hart van die mens nie. En as u nie weet hoe om te bid nie, leer die boek van Romeine ons in die 8ste hoofstuk dat die Gees self sal dan deur ons begin intree, want hy weet wat ons moet bid. Miskien moet ek dit vir ons lees vanaand. En dan moet ek dalk hier afsluit. Hier is net so baie kort inleidingkie vanaand met betrekking tot hoe om te bid. Maar ons moet besef vanaand dat gebed is 'n belegging. Ons belê iets in die koninkryk van God. Die Bybel leer in Romeine 8:26 en net so kom ook die Gees ons swakhede te hulp, want ons weet nie reg wat ons moet bid nie. Maar die Gees self tree vir ons in met onuitspreeklike sigtinge. En hy wat die harte deursoek weet wat die bedoeling van die Gees is, omdat hy ooreenkomstig die wil van God vir die heiliges intree. En miskien moet ek weer hierdie vers lees, sodat ons vanaand moet besef dat hierdie gebede wat ons bid, is nodig dat ek en jy vir die heiliges moet intree. Dit is nodig dat ons deur middel van ons gebede in hulle lewe 'n belegging sal maak in die koninkryk van 'n lewende God. Dit is nodig. Dit is nodig vanaand dat ons vir die heiliges moet bid.
Hij zei in vers 27, en hij wat die harte deursoek. Wie deursoek die hart? Wie deursoek die hart? Weet wat die bedoeling van die geest, met andere woorden, God besoek die hart. En hij weet wat die bedoeling van die geest is, omdat hij ooreenkomstig die wil van God vir die heiliges intree. Christus, Jesus, tree ook vir ons in. Jesus Christus op hierdie oomblik tree ook vir jou en my. In hierdie oomblikke tree hy ook vir ons in. En ek wil vandag vir u iets sê. Ek gee nie om wie vir u bid en wie nie vir u bid nie. Ek weet vanavond een ding en dit staan vanavond soos 'n paal bo water. Of die mens vir my bid al dan nie, maak nie vanavond aan my saak nie. Hoekom nie? Want daar is vanavond 'n God in die hemel, daar is vanavond 'n middelaar in die hemel aan die regterhand van die Vader besig in hierdie oomblikke om op die 2de Mei vir my in te tree 5:08. Ek gee nie om vanavond wie vir my bid nie. Ek weet vanavond een ding, daar's 'n God in die hemel. Sy naam is Jesus Christus, die Seun, die lewende. Hy het opgestaan, hy leef vanavond en hy's besig om op hierdie oomblik vir jou en vir my in te tree. Halleluja. Dit maak my opgewonde vanavond en ek sien uit om hierdie kort lering met u te deel oor hoe om te bid. Kinders van die Here, ek het nie eers vanavond die vloer, as ek het so kan uitdruk, geteel oor dit wat ek nog wil sê nie. Ek het nog nie eers 'n behoorlike fondasie gelê oor dit wat ek wil sê nie, want daar is so 'n groot magdom waarhede wanneer dit kom by gebed en wanneer ons na die troon van God gaan om te bid. Maar ons moet vanaand een ding met onsself uitmaak en hiermee sluit ek af, dat in die eerste plek moet ons in ons gebede volhard, ons moet in ons gebede waak vir die heiliges, ons moet in ons gebede waak oor diegene vir wie ons bid en vir waarvoor ons bid. Dit help veel ons bid vir herlewing, maar en dit gaan net by ons verby en ons waak nie oor daardie gebede nie. Dan moet ons vanaand besef dat gebed is 'n belegging in die koninkryk van God. Dit gebed is 'n belegging ook vir in die toekoms. Hoe meer gebed ons belê in ons kinders, sal ons die resultaat sien van wat God in ons kinders en families en ons gemeenskappe as ook in die liggaam van Jesus Christus wil en sal doen. As ons net kan besef dat gebed is meer as net woorde. Gebed is meer as net die lees van 'n dagstukkie. Want daardie is iemand anders se gedagte wat ons probeer lees en wat ons lees en dink daardie is 'n gebed. Gebed moet uit ons hart kom. My hart en my mond moet dieselfde taal spreek. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, ons eer U vanaand, Here, dat U vir ons die voorreg gee om so 'n lering te kan ontvang oor hoe om te bid. Ek wil vanaand vra, Here, dat U hierdie kort woord vanaand aan elke een sal oopbreek wat daarna luister. Dat U elke verstand sal open, Here, om die skrifte te verstaan. Dat ons vanaand, Here, insig sal hê en 'n verstand sal hê van, Here, wat dit is om te bid. Here, ek wil vra dat U die naprediker sal wees van hierdie woord vanaand met betrekking tot gebed. Here, dat U deur middel van hierdie woord vanaand vereer en verheerlik sal word, is my kinderlike gebed in Jesus naam. Amen en amen. Kinders van die Here, voordat ek vergeet, môre aand se boodskap sal wel uitgaan, dit mag dalk 'n bietjie later wees.
Maar morgen aan sy boodskap sal wel uitgaan, en as die Here wil, dan sal ons dan morgen aan weer een bietjie verder gaan, rondom hierdie wonderlijke feit hoe om te bid. U moet een mooi en geseënde aand verder hê, en mag die Here elke een vanaand versterk deur sy gees. In Jesus naam groet ek julle, tot morgen toe.